Goeiemôre. Soos julle kan sien, het ek chicken winglets gekoop by Pick n Pay vanoggend. Ag, by Checkers, hoor vir my, Pick n Pay. En ek gaan hulle 'n bietjie marinate vir die dag in creamy flavored cream of chicken soup. En daarso het ek aartappels en wortels wat besig is om te kook vir mashed potatoes vanaand. So ja, let's meal prep. So om te begin, gaan ek begin met Rooi Baard braai spice. Langs Checkers in die mall het ons so spice winkeltjie wat al hierdie lekker verskillende flavors Rooi Baard het. Ons gaan bygooi 'n bietjie Worcestersous. Ek het nog nie eens my Worcestersous oopgemaak. Oef. Nog 'n bietjie Worcestersous. En dan gaan ek bygooi mild masala currypoeier. Roer die sop nog so bietjie terwyl ek dit ingooi. En ja, ek is bewus daar is 'n paar klonte. Ek hou van klonte in my sop. Want ek gaan dit later dan nou weer gebruik om 'n sous te maak vir rys en sous. Dan gaan ons rys, vleis en aartappels eet. Ek post gewoonlik my cooking show op YouTube, maar ek gaan hierdie op TikTok sit net sodat julle bietjie kan bewus raak. My Linktree is in my bio. Julle kan gaan kyk op YouTube, en as jy op TikTok die cooking show wil kyk, dan kan jy ook net subscribe. Dit is R62 'n maand vir subscription, maar natuurlik, jy is nie verpligtend nie. Dit is gratis beskikbaar op YouTube, en sodra ek 4000 ure se watch time kry, dan betaal YouTube my. Anyway, julle is awesome. Stay awesome. Stay safe.